Die mense daar buite kan besef nie regtig wat hierdie instelling doen en dan natuurlik wat ons voor staan, jy weet. Dis regtig 'n instelling om op trots te wees, dink ek. My naam is Kobus Botha en ek is 'n lektor hier by BKO vir die elektriese beroepskwalifikasie. Deel van die beroepskwalifikasie, die QCTO beroepskwalifikasie soos ons hom nou aanbied, is geïntegreer, so die teorie word toegepas hier so in die werkwinkel. Maar van 'n studentenoogpunt af, hulle verkies om hier te wees. Hulle verkies om nie in die klaskamer te wees, hoewel dit uit die aard van die saak 'n integrale deel van die opleiding maak. Die lekkerste vir my is om fisies te werk met wat jy geleer het. Jy weet, om die bedrading te doen, op die panele te werk. Jy weet, al die goed wat ons geleer is om die teorie, die prakties te doen van die teorie wat ons geleer het. Ek het net BKO gekies want ek wou by 'n instansie gaan studeer wat meer van my mense sal verstaan en hoe ek wil graag leer. En ek is glad nie spyt dat ek hierdie plek gekies het nie. Dit help ons werk vooruit. Ons doen alles korrek. Niemand val agter nie. Ons almal werk topklas hierso. So ek is bitterlik bly ek het hierdie instansie gekies. Die feit dat ons intiem met die student kan op 'n 1-tot-1 basis werk, die verhouding wat ons met die blote feit dat hulle bereid is om die dissipline, die waardestelsel wat BKO daar stel, na te volg. Weer daar buitekant werk ons in 'n moderne wêreld, dissipline lyk anderster. Jy weet, ons onderwysers verduidelik vir ons mooi waar ons sukkel en ons lektore en veral met prakties ook. Jy weet, as jy sukkel met iets en hulle loop die hele tyd rond en terwyl ons besig is om byvoorbeeld te werk in die werkswinkel en hulle gee vir ons raad en alles. Die verhouding tussen lektor en student, hoewel dit voorgeskryf is, daar's 'n voorgeskrewe verhouding, maar dis almal wat pas dit nie noodwendig toe nie. So die 1-tot-1 verhouding, dink ek, gee ons die geleentheid om 'n beter student te lewer as wat die ander instellings doen. Ons kruip nie weg nie. Ons wil werk. Ons wil beter raak, want as ons al klaar hierso sukkel en ons kom self reg en ons kan vra en ons het alles onder die knie, beteken dit buite Oranje wanneer ons nou gaan werk, is ons die beste. Dit is wat ons anders maak as die ander. Die ander, meestal as hulle sukkel, dan gee hulle op, hulle gooi dit weg. Ons nie, ons werk tot op die einde. Die kwalifikasie is een ding, maar te midde van dit, spanwerk is uit die aard van die saak verskriklik belangrik. Dissipline, netheid. So dit wat jy op 'n Vrydag sien gebeur daagliks. Dis 'n elke dag ding. So handvaardigheid uit die aard van die saak, dis deel van die beroepskwalifikasie. Veiligheid, beroepsveiligheid, dis deel van die kwalifikasie. Daar is nie regtig iets wat elektries gaan vervang nie, nê. Iewers moet iemand die sloot grou en iewers moet iemand die kabel daarin sit. Iewers moet iemand hom las. So ja, ek dink dis 'n baie van 'n beroepssekerheid oogpunt af is dit die plek om te wees.